Hierdie episode is moontlik gemaak deur Post@George. This is Renee van Rensburg. She's the director for Dinner for 543. And I'm just going to ask her a couple of questions to let us know about the show, what it entails, etc., etc., etc. So, Renee, welcome. Thank you. Please tell me a little bit about the show. It's an adaptation of the absolute classic and world famous Dinner for One, which was shown on South African television since I can remember. So we took the 15 to 17 minute skit and we wrote it into an hour-long show, telling you more about the other characters and more about their lives. So we get to know Miss Sophie and James a lot better. Okay, so now there's a third character also. How does he come into play? Well, we decided just to add a bit more dynamic. We had added a footman named Peter, but he's really, really stupid and he adds a lot of the comic element to it. Yeah. Okay, so please tell me, what sort of person do you think will like the show? I think it's actually anybody will like it. It's one of those things when you say to someone, I'm doing Dinner for One, an adaptation, everybody goes, oh my word, I've seen that so many times. So I think generally your older audience, because they'll be very familiar with it. Yeah. But I think the humor, you don't have to know the previous story to understand what's happening in this story. So, and we have a section of that skit in it anyway. So I think it actually appeals to anyone. Yeah, because it's light and it's funny and it's just a nice show for this year in particular. Okay, now I want to know, you have an original script with the original story, but what challenges did you have in bringing something new to the story? Did you have any challenges, or was it something that just came to mind and poof, off you went? Well, it's actually written mostly by Carl Mouton. Okay. He's the actor who acts James. And so I think the challenge was to try for him, I mean, he's done such an amazing job, was to just try and get it in the same genre, in the same period, the same language, and just develop those characters. But he seemed to take to it quite naturally, and I think he really enjoyed doing it, yeah. Okay, and tell me, what made you, I mean, you're a Kimberley girl, and welcome to George, by the way. You know, you've been here a couple of years, but so tell me, what made you be part of the show? What about it grabbed you and said, I want to be part of this? It's very funny because we did a show a couple of years ago called Sleeping Prince, and Carl played the butler in that, and we both lived in Grootbrock and we used to get lifts each other. We were driving back and I said to him, you're so funny as the butler. Be so funny if you did like Dinner for One. And we'd already joked about it then because I was also playing like an older woman who was also a little bit difficult, and it was like we kind of already knew we could have these characters and have fun with them. So it just seemed like a progression, and then he phoned me and said, I'm writing it, we're going to do it. So I was like, absolutely. Oh, super. I actually watched Sleeping Prince and I loved it. I mean, James didn't have to, Carl didn't have to say anything, but he killed it every single time. I just want to know, when people watch the show and when they leave, what do you think the feeling will be that they go home with? Do you think it will be like, oh my God, I have to watch this again? Or what do you think they will feel? I definitely think people are going to want to do that because they're going to be reminded of it. We also want people to leave feeling, we wanted it to be a happy show. I mean, there's a few little sad moments, but we wanted people to feel joy. It's been such an unbelievably depressing year, and you know, I was like, the last thing on earth you need to put on stage now is something that's serious. You want to put on something that's lighthearted, that's fun. I want them to walk out here having had a laugh, having had some fun, and thinking, yes, no, let's go and watch that again to see, you know, the original. Yeah. Okay, so you've got a New Year's Eve skit, the original show that you're going to put a huge production on, and then you have the other ones, the second up until the 8th of January. Is there anyone that you think shouldn't see the show? Is it child appropriate? Is it for the whole family? Do you think people will get bored and where they will say, oh no, you know, I don't even bother? Is there a specific person that you think might not enjoy it? I think it's generally for adults, but I've got a friend who asked if she could bring her 11-year-old son with, but I know he's like a smart kid and he'll get the humor. It is more adult orientated, but there's nothing that says you can't bring children to watch. Little children definitely not, they're going to be bored. But it's not a long show, it's only an hour. So, you know, it's going to be, and the pace of the show is quite fast, so you're not going to have time to get bored. You're going to be watching and it's just going to keep you going.
And yeah, so I don't really think so. I just think not for little kids. Okay. For sure. So, so I just want to make sure it's the New Year's Eve party, or I'll say party because it's New Year's Eve. You're planning like the whole meal, and you've got a singer as well, Samantha Dixon. I think she's someone you also found. So what is she going to be doing in the show? How is she going to be incorporated into the evening? My original idea was, with the hope that COVID would have been finished by now, wishful thinking, was I wanted people to come and have a whole evening at the theatre. Not just come and watch a play and then leave, but actually come. I've always loved dinner theatre. It's something I've done for many years. It's because I love the idea. I've been to these events overseas where it's not just go to the theatre and leave, where you go, you have a meal. Overseas, you get these amazing places that are actually built for that. They have these beautiful little tables. I even once was lucky enough I went and watched the Moulin Rouge in Paris. And you sit there and you drink champagne and you have a meal and you watch a show. And I love that kind of vibe. So we don't have a stage, but I wanted to have that so that you come, there's food, there's champagne, you have a lovely evening. And then I thought, well, you don't want to have like this dead vibe before or after. You want people to start having fun immediately. Samantha Dixon is an enormously talented singer. She sings like jazz, blues, and I thought she'd be a perfect lounge singer to sing while the people are entertaining themselves. She will actually be in the lounge and the show's on stage. So it's actually two separate things. Okay. It's just part of keeping the evening going, entertained, and that was the whole idea. Okay, so she's going to, after the show, she's going to have a little own stage here in the backstage lounge, and she's going to be doing a thing where people have snacks and have a couple of drinks, and then are you going to do a proper countdown till midnight, or how do you want to go? It was the idea. I wanted that. I really wanted that idea. Yeah. Unfortunately now with COVID. Oh yeah, we have the curfew. The curfew's apparently coming back now at 10. So the whole evening will be shortened. But we'll have an absolute blast until then. Okay. You know? So it was the idea that people stay and party and enjoy it, our beautiful bar facilities and everything, but now we'll have to just accommodate curfew. Okay. We'll do our show and we'll have a fun evening. Well, it will be fun regardless. Yeah, exactly. Okay, thank you so much for your time, and I can't wait to see the show. I think it's going to be awesome, and we don't have anything like that in George, and so it's going to be even nicer to start maybe, a new tradition, hopefully. Let's see. Yeah, can I just say, a part of it also is, like, as I get older, I find New Year's, I don't even know really what to do. Like, I don't want to necessarily go jolling in a club or something with all the 20-year-olds, because it's just not fun for me anymore. But I love the idea of doing something, and I thought this is something so unique, so different, a special New Year's Eve instead of sitting watching Dinner for One. Okay, thank you. Hey Sinead, hoe gaan dit? Goed en jy? Goed, dankie. What you doing? Man, ek soek iets vir my familie om te doen nadat ons op die strand kan stap. Ja, dis 'n bietjie van 'n bummer, né? Ja, so ek weet ons kan hiernatoe kom. Okay, wat het ons alles hier aan? Wizard en Okay. Dinner for 5 for 3. Okay. Wat ook pret gaan wees, maar ek kan nou nie oorloop in die New Year's nie. Nee, ja. So ek gaan nou vroeg eindig. Ja, met die familiemeeting het pappa ons besluit ons stop 10:00. 10:00 moet ons in die bedjie wees. Curfew, Ja. 16ers. Okay. Maar kom ons gesels 'n bietjie oor Wizard, né? Die show se naam is The Musical Adventures of the Wizard of Oz. Ja, ek kry hom altyd verkeerd. So, ekskuus, ek het nou eendag met Chris 'n bietjie gesels en sy het my toe nou so 'n bietjie vertel van waaroor dit gaan en jy weet wat sy beoog het met die show en hoe die challenges en goeders om dit nou weet buite die teater te vat. En dit was nogal 'n nice stukkie geweest. En ek het die show gaan kyk actually in Mosselbaai. Regtig? Nee, dit was so jammer, daar was so baie mense geweest, jy weet. As daar mense daar buite is wat wil kom kyk, dit is R100 'n kaartjie en dit is so die moeite werd. Weet jy, hulle het sy praat van The Thing, dus 'n swart boksie wat hulle toe maak en al die akteurs sit agter die dingetjie en dan as hulle beurt is om te kom hulle nou daar uit. En so daar was nie 'n set geweest nie, dit was letterlik net die dingetjie en dan iemand was 'n boom en iemand was 'n stoel en jy weet, dit was dit en dan het hulle elke keer as hulle by 'n plek kom met hulle soos hele big round het hulle geel daaroor gegooi en jy kon presies sien waar in die storie jy was, né? That's amazing. Kom heeltemal en die kinders, né, is so talentvol. Weet jy, ek het daar gesit en ek het gelag en ek het amper gehuil en jy weet dit was net vir iemand soos ek wat aan die ander kant van 40 is om dit te sien
En hierdie kinders wat so jonk is en hulle het net hierdie talent, joh, weet, mense moet regtig die show gaan kyk. Dit is regtig awesome. Maar is daar nog 'n show wat opkom? Ja. Ek kan nie seker oor die datums nie. Okay, so donderdagoggend begin hy 10:30 by die teater. Ja. Dan is hy die aand 4:45 dink ek in Mosselbaai by die Dias Museum. Dan Vrydagoggend 10:30 by die Botaniese Tuine en Vrydag 'n lekker dag weet skep waar gekyk. En dan Vrydag aand is hy hier by die teater en dan Saterdag aand weer by die teater en Sondag weer by die teater. Okay, nee, dit klink Ek is nie lekker. seker of daar 'n show is op Vrydag Sondagoggend by die Botaniese Tuine nie, maar ek weet ons het die aand. Nee, ek dink Okay. ons het nie, skus ons het nie. So ons het die aand die middag vir die show 4:00. Maar hoorie, vertel my 'n bietjie oor dinge vir 543 want ek weet dit is nou daar's nou 'n klip in die wiel gegooi met die curfew en alles, maar hoe laat begin dit? Want ek kyk vir iemand wat altyd op soek is na iets om te doen, is dit vir my die ding. Ek wil New Year's, wil ek uitgaan en ek wil iets doen wat lekker is, wat classy is. So ek weet ook aan musiek wees. Ja. Okay, ons sou oorspronklik 'n bietjie later begin het, maar ons het nou besluit ons gaan 6:00 begin op Oujaarsaand. So ons gaan 6:00 begin met champagne en snacks en so aan en dan gaan ons die show kyk en dan na die show is Samantha Dixon. Sy gaan vir ons sing en maar sy gaan nog steeds daarin sing en dan gaan sy gaan sing dan tot so 9:00 of 10:00 se kant toe en dan gaan ons almal huis toe. So jy kan lekker champagne drink en weet vingerrappies eet en so aan en 'n bietjie chill. Ek dink dit is 'n lekker manier om 'n nuwe jaar in te gaan, jy weet. Want soos jy sê, classy establishment, classy show. Dinner for One was nog altyd 'n tradisie geweest, jy weet op TV. Was mos die show was altyd op. Ekskuus. Al die mense aan die ander kant van 40 sal dit weet. Maar dankie, maar jy weet ook van die show, né? Ja, Jy is ook 40. Ja. Maar ten minste wys jy net wat 'n iconic show dit was, né? Ja. So ja, ons het dit ook nou. En ek dink dit gaan nogal briljant wees. Karel Meton, hy is 'n baie accomplished akteur en skrywer. Karel. Hy het die draaiboek geskryf. En toe het hy daaroor gepraat by Prince of Darts. Of hulle het nie daar gepraat nie, maar hy het die idee gekry daar met Piek en ek Paai, of ek weet nie, so ietsie dergeliks. En toe sê hy van, nee, maar die ding geskryf, hoe lyk dit? En toe sê sy, nee, maar dis cool. En toe sê sy, sy sal direct, en toe kom direct, en toe het hulle vir Arno ingekry. En hy speel die voetman, wat bietjie dof is. Ja, so, ek dink dit gaan 'n amazing show wees. So, die Oujaarsaand se show is R250 'n kaartjie. Ons gaan probeer om dit die sitplekke nog minder te maak as 100, ons probeer vir so 50. Ja. Net dat mense seker is dat daar spasie is en weet ja, social distancing en al daai goedjies omdat mense ook gaan eet, jy weet ons gaan alles mooi sanitize tussenin en so. So wat jy nou eintlik vir my sê is as ek 'n kaartjie wil hê moet ek hom nou al koop as kaartjies oop gaan. So as die kaartjies as jy nou gaan emosionaal gekoop het, hè? Maar ja, daar is nog kaartjies, so jy is meer as welkom om te koop. Ek gaan vir my een koop vir Oujaarsaand. Ek het klaar besluit ek gaan kyk of ek 'n paar pelle bymekaar kan kry en dan gaan ons die ding kom doen. Los dit vir my my man spasie asseblief. Ek sal probeer. Jy moet vinnig spring. Ja, jy sal vinnig spring. En dan begin ons weer die tweede. Dan het ons weer die tweede shows en dan ek dink daar's 2 dae wat dit in die middag is en dan weer die aande. Ek dink is 1 uur die middag, 3 uur die middag en dan weer 7 uur. Het jy 'n onderhoud met Renée gehad nie? Ek het. Ek onthou jy het 'n onderhoud. Ja, dit was wel lekker ene. Okay. En sy verduidelik obviously baie mooi waaroor dit gaan nie. Ja. Maar nou moet ek ook sê, jy al gesien die geel stickers hier agter? Yes, ek het hulle nou gecheck en lyk asof ek iets gaan koop hierso. Nee, jy gaan nie iets koop nie. Maar nee, waar jy kan as jy wil, maar hierdie is eintlik vir ons social distancing. So wat ons gedoen het daar is ons kyk op CompuTicket hoeveel mense kaartjies koop vir die dag en dan probeer ons die mense saamgroep. Ja. En dan soos jy inkom, so gaan sit jy en dan maak ons net seker dat daar spasie tussen almal is. So jy weet as jy dalk bang is vir COVID en jy weet of jy gaan siek word, ons los die deure oop sodat daar 'n bietjie ventilasie kan wees en dan die social distancing en dan het ons ook die registers en die temperature wat ons steek en hand sanitors die gaan weet jy. Okay. En ek het gesien julle het die fogger gebruik om te sanitize. Ons het ja. Ons het maar alles wat ons kan doen om veilig te wees. Hoe die korridor bid. Ja, en dit is nie 'n lekker tyd nie, so ons moet doen wat ons kan doen. Hoorie maar binne ek bly die teater is nog oop. Dit was touch and go, ek weet dit was touch and go. Ja. En ek dink ons moet dan almal in die garden route sê dankie, want daar's so baie mense wat net donasies gemaak het. Ja. Al was dit 'n tyddonasie of om te kom volunteer vir iets. Ja. Almal het net ingechip en die teater gered. Ek dink die teater sou nie gestaan het as dit nie vir die garden route nee, community was. Kyk, nee, dit is 'n feit, nee. Ons het donasies gekry van
ek dink van R10 af tot met duisende rande, né? En ek dink as dit nie vir dit was nie, dan sou ons nie, jy weet, ek dink ons almal is so donor fatigued al, nee, jy weet, want almal het gevra in die begin van cover, jy weet, geen skuld. Ja. Maar ek kan regtig sê dat dit as dit nie vir die community van George was nie, dan sou ons nie gewees het nie. Hulle het regtig so, weet, en dit is eintlik wat cool is, nee, want dit is 'n community theater en die community het gehelp dat ons nog oop is. Jy weet, Ja. en dat ons nog steeds aangaan. Ek weet mense is 'n bietjie bang en 'n bietjie skrikkerig om uit te kom, maar hulle kom nog steeds. Jy weet, en dit is so amazing. So ek dink ons moet maar net dankie sê vir almal wat gehelp het. Ja, nee, hulle, dankie julle. Dit was 'n hengse effort van almal en dit het Ja. definitief gewerk. Ek dink die mense besef dat die theater basically heeltemal community run nie. Ons, die enigste fondse wat ons eintlik inkry, die meerderheid fondse is van ons GSA shows, ons George Society of Arts shows. Ja. So dis die shows wat ons eie volunteers opsit en wat dit planke toe bring, hulle eie geskryfde ding of ietsie wat hulle ergens gaan haal het of so, bring hulle planke toe. Ons akteurs is almal mense wat amateurs is wat nie actually Wel niemand word betaal uit. Nee. Jy weet, so die talent wat hier is, mense moet onthou, dit is jou kind wat in die shows is, dit is jou ma of jou pa of jou ouma of tannie of oom of iemand wat jy ken is in 'n show. Jy weet so, en mense moet onthou dat as dit nie daar is nie, wat het jy? Jy weet wat kultuur aanbetref, daar is nie veel van die kunste of kultuur in George behalwe dit nie. Jy wil niemand anders die voet skiet nie, maar jy weet dit is regtig so. En ons is 'n landmark, jy weet in George. Ek moet kyk hoe mooi is ons theater. Ja. Né? En backstage lounge. En backstage lounge. Hoorie, sê vir my, hoe lyk die verhuurings uit? Weet mense jy kan die theater verhuur? Hoe staan dit? Wel, okay, so jy het net gepraat van die GSA shows nie, waar mense van die skaal vandaan kom. So ons het ander shows wat ook mense kan kom kyk, né? Shows dat mense hier na die reën, weet wat om 'n koffie en al daai ouens, hulle kom altyd en kom hier ons teater en dan so kry ons ook geld in. Maar die ander manier hoe ons geld insamel of geld kry altens is met verhuuring soos troues, verjaarsdagpartytjies. Ek het op gesê wat graag so. Ja, verjaarsdagpartytjies en konferensies. Ons het 'n lekker studio daarbo waar ons 'n portable projektor het wat as mense konferensies hou en alles en dit is ook lekker ventilasie daar en jy weet ons kan hom uitverhuur vir basies enige show. Ons het baie keer poetry readings soos open mic nights en goeders wat ons hier begin het vir die jaar en wat ons graag weer wil doen. So jy kan letterlik ons teater huur vir enige ding. Ek was 'n paar jaar terug by 'n troue hier gewees. Was jy? Ja, so die onthaal was in die backstage lounge. Oh ja, die troue was hier by die troue was hier binne en ons almal het nice. Die bruid en die bruidegom en die pastoor het daar voor gestaan of die dominee of wat ook al. En ons almal het die seats gevul. It was amazing. Ja. Die foto's. Ja, maar kyk, maar selfs weet jy akoestiek, as iemand vir jou sê I don't, dan gaan jy hoor. So jy moet maar seker maak as jy I do. So I object van 'n aftrap hoor. Compliment. Maar ja, maar kyk hierdie is 'n baie teater wat baie naby my hart is, nee, en ek wil so graag die ander mense moet weet. Want weet jy baie mense in George weet nie van ons teater nie. En hulle ry elke dag hier verby want Jongstraat is 'n besige straatjie. Ja. En dan sê mense nee, maar ek het net geweet nie. Dit is hoe weet jy nie? Want nou probeer ons nou klomp goeders om vir mense te sê hoor, maar ons is actually hier. En jy weet, kom maak 'n draai. Kom stap hier, kyk hoe lyk dit hierso. Stel belang. Ja. Maar hoorie, wat ek nou vir jou wil sê is, ek's opgewonde oor 2021. Ek dink dit gaan 'n great jaar wees, nee. Ons het 'n hele paar shows wat ons beplan. Ons het 'n Afrikaanse musical wat ons nog nooit gedoen het nie. Ons het 'n Afrikaanse sprokie storie. Ek dink ons gaan rebelsteeltjie doen. Can you believe it? I know. Ek snap, I don't know. En dan het ons Sound of Music. Ja. En ek dink Treffer. ja, ek is dit nou klaar en dink ek nou waar ek gaan met budget. Jy weet dat ek my kaartjies kan koop. Maar as jy 'n member word, Bernie. Ja, kyk as jy 'n member is en kry jy nou obviously afslag, jy weet. Word 'n member. Is jy 'n member? Ja. Is jy 'n member? Ek is. Ja, maar then you good to go. Dan kry jy lekker afslag. Ek is. Ja, maar nog steeds ek met budget, want ek wil net Ja. een keer kom kyk, nee, en ek wil daarmee mense met saam kom kyk. Jy Ja. weet, so ek wil nie net een show sien en dink ek kan nou gaan na huis toe. Dis 'n goeie een as ek kom kyk. Ek inteendeel, ek dink dit was met variëteit, waar ek 'n paar keer kom kyk. Ek het op variëteit, ek dink variëteit 3 keer kom kyk. Ja. Klou het ek 2 keer kom kyk. Ja, Maar dit is so, lekker. Dis lekker, jy weet en dit is elke keer al is dit dieselfde show,
jy weet, elke keer is daar iets anders. Daar's nie een show wat presies 100% dieselfde is as die ander een nie. En dit is wat dit so exciting maak. Ja, en dit is 'n atmosfeer. Ek meen as jy die atmosfeer van by die deur instap en jy gaan kry vir jou glasie wyn by die bar en jy kom hier in en dit is so en baie mense dink ek nie weet hoe lyk dit nie binne in die auditorium nie. Ek dink jy was so min mense actually al hier binne om te sien. Ja. Dis 'n genuine gem of the garden route. Ja, as jy absoluut. instap, dis stunning. Ja, elke oggend as ek hier inkom en dink ek, jy weet, ja, dan groet ek eers, dan as ek nou weet kombuis toe gaan vir my ou laafnis hier, dan loop ek en sê good morning great time, ek groet haar elke dag. Ek sê as ek groet jy terug, so oor die planke loop en die planke kraak. Wel ja, obviously. Sy moet op 'n manier vir ons sê ons is weet sy is hier so. So, maar kan jy glo dat ons al 51 jaar in die gebou is? No way. Die GSA. Ja. Is 51 jaar in die gebou. In So die gebou. vir hoe lank is GSA nou al 'n thing? Ek praat oor korreksie, maar ek dink is iets soos 72 of 73. Dit is een van die goeie dinge wat my deurgedring het of deurgetrek het met COVID, nê, is hulle het ook probleme gehad in daai tyd. Hulle het ook nie geld gehad in daai tyd nie, maar hulle het dit nog steeds gemaak. My weet so, ja. So jy moet nou maar ek kan nie daarvan om te sê uit die boks dink nie, maar jy moet soos 'n paradigm shift hê om te sê okay nou wat gaan ons nou doen om nog aan te gaan? En ek dink dit is ook al 'n goeie ding was. Hy was nie noodwendig sleg nie. Uit die bokse bietjie geskit dat almal uitval by die bokse. En ook jy dink 'n bietjie anders, nee, ek het 'n hele paradigm shift gehad byvoorbeeld. Ek het gedink, jy weet, daar's goed wat ek moet laat gaan, negatiewe goed, jy weet soos fear. Ek was verskriklik bang vir goed. Nie bang vir goed nie, maar angstig met goed wat ek nie kan beheer nie. En ek het besluit, jy weet, let it go. En dit help mense om bietjie meer perspektief te kry. En ons het as mense, jy's verder op mekaar, maar jy's tog nader, want ons almal deel dieselfde suffer. Jy weet, en ek dink dit het mense bietjie nader by mekaar gebring en bietjie humanity teruggesit in die lewe. Jy weet, en so dit was nou altyd sleg nie. So Bernie sê vir my, gaan ons weer so chat hê? Absoluut. Waar kan ons kykers ons kry? Waar kan ek jou kry? Maar jy kan my kry op Facebook, maar waar kan ons die teater kry? Ja, jy kan net sê jy kan my daar kry, maar moet asseblief ek het jou klaar so vriend. So mense kan ons kry op Facebook en ons is op Instagram, ons is onder die August Insurance George Arts Theatre op Facebook en op Instagram en dan dink ek gaan ons bietjie op YouTube op wees. Yes. So mense kan vir ons daar gaan kyk. Ja. En Mailchimp, Spotlight. Wel ja, Spotlight. Nuusbrief, Ja, nuusbrief. Dit is ons nuusbrief, ja. En hy gaan elke 2 weke, elke 2 weke, ons probeer vir 2 weke, maar sometimes life happens, dan gaan hy 3 weke uit. So as iemand belangstel kan hulle ons net kom sien of kom bel of ietsie, dan kan ons vir hulle weet op ons mailinglys sit dat hulle ook Spotlight kry. Ons het 'n WhatsApp groep waar ons shows op is. So ek dink ons is nogal out there. Ons kan bietjie meer obviously, maar sover is dit nie te sleg nie. Hoe kan mense members word? Wel, ons het op ons webwerf het ons 'n aansoekvorm wat jy kan invul. Dan kry ons die aansoekvorms en dan jy weet betaal jy steentjie bewys van betaling aan ons en ons gee vir jou 'n kaartjie. Membership kaart. Membership kaartjie, ja. Maar theaterklub is nou die theaterklub, ja. So jy kan 'n theaterklub kaartjie kry en dan as jy na ons GSA shows toe kom kry jy afslag vir dit. Okay. Ja. Bernie, het was lekker om met jou te chat. Dit was lekker om met jou, ek snak jou koppie is koud. Cheers, ja, Cheers. Ja. Nou ja, lekker bly. Hey Pieter. Hoi Benedict, gaan dit? Goed met jou? Goed, dankie. Ek is baie bly om dit te hoor. Pieter, ek wil gehoor van jou besigheid, nee. Van waar was jy oorspronklik? Van Gauteng af. Okay, Ja. hoe lank was jy daar en hoe lank is jy hier? Ons, ek en Patricia is in die besigheid saam en ons was basies ons hele lewe lank in Gauteng en uiteindelik besluit ons kom na die mooi wêreld toe. Okay. En ons is nou amper 3 jaar hier. Amper 3 jaar in George, nee? Dis En hoe reg. lank het jy al julle besigheid? Julle het 'n printing besigheid. Dis Onder reg. andere. Die besigheid is basies print, copy en koerierdienste. Ja. Ons fokus baie sterk op mense se kantoorbehoeftes, het sy besigheid of privaat. Tipies daar as jy Engels woord kan gebruik, daai back office support. En ons is nou al 2,5 jaar in die bedryf. Is dit? En dink jy George is 'n goeie plek om 'n besigheid te begin? Ja. Het jy gesukkel? Ek het baie mense sukkel om 'n bietjie aan te pas in George, en George is maar bietjie anders as ander plekke in die land. Het julle gesukkel om aan te pas of het George julle aanvaar en gesê kom, ons is reg vir julle? Ja, ek dink as 'n mens die woord sukkel gebruik, dit hang van jouself af. Ons het George die besigheid betree veral
en ons het ook die gemeenskap omhels. Okay. En in daai opsig maak dit soveel makliker. Ja. En George is 'n omgewing waar mense graag met jou besigheid doen as jou diens goed is en die besigheidsbeginsels goed is. Dan doen hulle graag met jou besigheid. Ek dink ook nogal so, want ek nog elke keer met ek met julle te doen gehad het, weet julle was altyd vriendelik, julle was altyd bereid om te help en ek het baie keer op die laaste nummer die gevra het help my gou en julle was altyd bereid. So weet jy, daai gaan ver nie, want op die einde van die dag is jou customer, ek kan nie onthou die Afrikaanse woord daarvoor is nie, maar dit is jou beste advertensie, nê. Ja. En so ja, maar ek is bly dat julle hier is met ons 'n lekker ver stap saam met julle al ver pad al saam met julle gestap het en ek wil net sê baie dankie daarvoor. Ja, vir julle ook en dit is aangenaam en ek dink wat die besigheid met julle so uniek maak is die feit dat julle is passievol oor wat julle doen en ons ook. En dit op die einde van die dag maak vir 'n baie goeie samewerking. Absoluut, absoluut. Maar vir die Lekker net te sien, dankie vir die inloop. Presies, lekker Kersfees. Bye. Om seker te maak jy mis niks nie, druk die subscribe knoppie, share met almal en lui die klokkie.